Stemmers reg oor Suid-Afrika, nie net hierso nie. Hulle het hulle hoop verloor om eintlik nog te gaan stem. In fact, about 45 to 55% of voters, hulle gaan stem nie eens nie. Is dit dieselfde geval hierso in julle area? Dis reg, dis doodreg. Die mense het hulle confidence verloor in die votery. Dis waarom hulle nie meer stembusse toe gaan nie. So ons kyk wat gebeur nou na hierdie projek wat hier plaasvind, wat hier besig is om geloods te word. So ouens het hulle hoop verloor. So u praat hierso van 'n projek wat gebeur. Vertel my meer van die projek, wat gebeur hierso en ja, vertel vir ons. Ja, dankie, Lucian. Hierdie is 'n kombi court wat besig is om gebou te word deur die departement van Sports, Arts en Kultuur. En dit is die eerste van sy soort in ons munisipaliteit. Natuurlik het die departement oor die res van die land het hulle menigte van hierdie soort fasiliteite al reeds opgerig. Maar vir ons is dit histories, want ek kan dink aan twee skole in Koukamma wat 'n soortgelyke fasiliteit het. Dit is nou Paul Sauer, dis in Kareedouw, Ward 4, en dan McLachlan hier in Wyk 3 in Joubertina. Dit was nou tradisioneel blanke skole in die ou apartheidsjare. So ek kan aan daai twee skole dink wat sulke soortgelyke fasiliteite wees. So Krakeel Primêr sal die eerste skool wees liewer om so fasiliteite te kan kry. En ons is baie dankbaar vir die department en natuurlik vir die minister, Gayton McKenzie. So hierdie 45 to 50% van die voters, die Engelsman vernoem na hulle na disgruntled voters. Ons hoop dat wat ons die volgende paar maande gaan doen met ons hande en wat ons gaan doen met ons se monde natuurlik, gaan veroorsaak dat ons daai mense kan convince om na die stembus toe te kom. So, in Suid-Afrika het ons om en by dieselfde probleme. Maar sê vir my, wat is die unieke probleme wat mense ondervind hier in Krakeel, councillor? Die normale probleem is altyd die service delivery. En hoe u dit obviously oplos? Wat sê vir ons wat u doen op 'n daaglikse basis, ja? Op 'n daaglikse basis tree ek altyd in verbinding met Koukamma, waar dat ons ons voertuie vandaan af kry wat die service delivery moet doen. Ons het 'n bietjie probleme met die service delivery voertuie, want daar's net een. Maar huidiglik is ons daarom nou weer op die been. Daar was 'n tydstip wat ons vir 'n week of twee nie kon diens lewer nie, maar huidiglik is die trok weer terug en ons glo en vertrou dat hierdie trok nou vir 'n tyd bruikbaar sal wees. So, Koukamma is uniek in die sin van